Hy sê ook verder in 1 Korintiërs 12 vers 10 aan 'n ander onderskeiding van die geeste. Dit is dat die Here vir jou wys wanneer mense met verkeerde intensies na jou toe kom. Ek het al baie in my bediening mense met my kom praat en dan sê die Gees van die Here vir my, maar hulle intensies is verkeerd. Mense wat my 'n vraag vra, dan sê die Here vir my, hulle lok jou uit om in 'n struik te trap om die antwoord wat jy gee. Daarom moet ons oppas dat ons nie in strikke trap wat die vyand vir ons stel wanneer mense na ons toe kom nie, maar dat die intensie waarmee mense na ons toe kom, sal die Gees vir jou openbaar as jy die onderskeiding van gees het. Baie keer sal ek vir my vrou sê, daar's iets in hierdie persoon wat my gees mee bots. En dan sit 'n wonderlike persoon, maar 'n paar jaar later dan kom dit uit dat daar was dinge wat nie reg was nie. Die Gees onderskei dat iemand kom met verkeerde intensies na jou toe, verkeerde bybedoelings, en dat die Here wys vir jou die gevare waarmee mense baie keer na jou toe kom.